Ons lees die oordeenking vir 19 Maart uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Murray. Die opskrif vandag is Die tou is los. Ons teksvers kom uit Johannes 10 vers 10 wat sê: Ek het gekom sodat hulle die lewe kan hê en dit in oorvloed. Ons lewe in 'n tyd van groot mensevergrype en onreg. Armes word meer as ooit uitgebuit. Mense is verbitterd oor diskriminasie en verontregting wat geslagte lank kom en nie aangespreek word nie. Daar is onderlinge haat, woede en venyn, onvergewensgesindheid. Dis 'n kwaadaardige groeisel wat gemeenskappe en kulture en volkere aantas en die lewe en groeikrag van gesonde samelewings uitsuig. Deur die Heilige Gees bring God heling en vertroosting en vrede. Hy wis die langtermynskade wat aan mense se lewens aangerig is uit. Dis egter nodig dat ons mekaar sal vergewe. En wanneer ons vergewe, word die tou wat die verlede en die hede aan mekaar vasbind, afgesny. Maar God ken ons onmag en onvermoë om die tou self te knip. Daarom mag ons pleit dat hy ons help om volkome te vergewe, sodat die knellende tou kan loskom. Dis tragies dat die persoon wat ons die swaarste kry om te vergewe, dikwels die een in die spieël is. Ons moet onsself kan vergewe soos ons ander vergeef. Daar's maar altyd iets wat ons anders sou wou doen, indien ons die kans kon kry om dit oor te doen. Selfkastyding en skuldgevoelens hou egter ons groei terug. Dis die tou wat ons bloedtoevoer afsny. Ons leef nie, ons bestaan net. Christus wil hê dat ons vry sal wees en sal lewe en oorvloed hê. Dis slegs moontlik wanneer ons onsself en ander kan vergewe. Here, dankie dat U die lewe in oorvloed beloof. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat hier beskikbaar is.